Hallo julle en welkom terug by ons kanaal. Kontrol en bushes lyk dalk nie so belangrik nie, maar hierdie klein komponente is wat jou rit glad hou en jou stuurwerk gelyk maak. Die upper control arm bush is 'n rubberkussing wat 'n buigsame monteerpunt tussen die boonste kontrolarm en die voertuig se raam voorsien. Dit laat beheerde beweging toe terwyl dit vibrasie en geraas isoleer. Hierdie bushes moet suspension beweging kan hanteer terwyl behoorlike wheel alignment behou word. Hulle absorbeer padvibrasies, verminder geraasoordrag en laat die kontrolarm glad draai soos die suspension op en af beweeg oor hobbels en tydens draaie. Foutiewe kontrolarm bushes veroorsaak oormatige padgeraas, vibrasie deur die stuurwiel, swak wheel alignment en 'n harde ritkwaliteit. Jy mag ook opmerk dat die voertuig dwaal of na een kant trek, veral terwyl jy afslek. Gereelde vervanging van hierdie bushes help om ritkwaliteit te behou en voorkom voortydige slytasie van ander suspension komponente. Dankie dat julle gekyk het. Like, subscribe en laat weet gerus watter kar onderdeel ons volgende moet doen.